Polisiegeweld is hier en wêreldwyd voortdurend in die nuus. Welkom by Prontuit. Met die onlangse moord op Nathaniel Julies en Tsepiso Adoon deur die polisie, is polisiebrutaliteit en die verhouding tussen die publiek en die polisie weer in die kollig. Die komplekse verhouding sien ons ook in gebeure in Amerika, Hong Kong en Belarus. Is daar 'n geweldskultuur in die polisie? Hoe moet die polisie optree en verstaan ons, die publiek, hulle rol in die samelewing? En hoe wetsgehoorsaam is ons régtig? Dis lekker om weer gaste in die ateljee te hê vanaand en Dr. Christe Kokke, onafhanklike polisiekenner en professor Christiaan Bezuidenhout, 'n kriminoloog van die Universiteit van Pretoria, sluit vanaand by my aan. Julle is ons eerste gaste in 'n baie lang tyd. Hallo en welkom. Dis lente en dit voel asof daar darem 'n bietjie optimisme in die lug is, behalwe dat die nuus maar sleg lyk. Christiaan, is dit so dat polisiebrutaliteit aan die toeneem is of sien ons net meer verslaggewing daaroor? Nee, ek dink die media is besig om baie te rapporteer daaroor, maar ek dink sedert die vroegste tye 1829 met die Metropolitan Police Act in Engeland was daar maar altyd 'n negatiewe houding teenoor die polisie en wat hulle moet doen. En ek dink as jy nou regtig wil kyk na polisiebrutaliteit en of dit toegeneem het, ek dink nie dit is regtig tans baie hoër as wat dit was in 2010 byvoorbeeld nie. Daar het ons syfers gesien wat skielik opgeskiet het nadat die polisie weer gehermilitariseer het, en toe hulle gehermilitariseer het, was daar skielik 'n 300% toename in polisiegeweld en polisiebrutaliteit. So ek dink dit is maar 'n ding wat kom en gaan. Ongelukkig tans is daar 'n paar insidente gewees en ek dink dit fokus net weer ons aandag op polisiegeweld en die gemeenskap. Chris, wat is die rol wat die inperking gespeel het? Dit het 'n groot rol gespeel. Ja, wel, ek meen die polisie het 'n mandaat gehad om hierdie inperking toe te pas, om die regulasies toe te pas. En mense het nie altyd verstaan. Hoekom is daar die regulasies? Is eintlik om hulle self te beskerm nie. So daar het 'n groot negativiteit ontstaan. En ek dink soos die ons na minder ernstige vlakke beweeg het ons. Nou in 2, het die publiek al hoe meer, om 'n ou Afrikaanse woord gebruik, gatvol geraak vir die inperking. En daarom het hulle ook vir die polisie, hulle sien as die polisie, as hierdie arm wat hierdie ding afdwing op hulle. Maar Christiaan, ons sien tog geweld. Dit is nie asof daar net klein skermutselingkies is nie. Dit is mense word doodgeskiet. Absoluut, maar ek dink ons moet ook die gemeenskap se rol in die polisiegeweld sien. Ek dink nie polisie stap uit en begin skiet nie. Ek dink daar's 'n saak het altyd twee kante en is ongelukkig baie keer word die een kant baie duidelik ingeverf en ons sien nie die ander kant baie duidelik nie. Ek stem saam daar's korrupte polisiebeamptes en ek stem saam daar's polisiebeamptes wat heeltemal buite hulle mandaat optree. Maar jy moet ook weet die gemeenskapslede is baie uitlokkend teenoor die polisie. Dink maar aan situasies, ons het nou genoem op die strand, Kersfees, Nuwejaar, bende geweld situasies. Jy weet die polisie gaan in sekere areas nie eens in die aand in nie, want hulle weet daar's hinderlaag vir hulle. Die gemeenskap sit in wag vir hulle. Hulle wil hulle dienspistole afneem, polisiebeamptes word geskiet. So dis nie vir die polisman 'n maklike ding om op te staan elke oggend vir al die operasionele polisiebeampte en hy weet vandag kan hy sy lewe verloor. So ja, daar is ernstige gevalle, maar in baie van hierdie gevalle is die gemeenskap ook uitlokkend en die polisie reageer in 'n situasie. Natuurlik moet hulle 'n mandaat volgens artikel 49 van die strafproseswet wat hulle moet optree om die gemeenskap te beskerm, hulle self te beskerm. En as daar begin skiet word, dink byvoorbeeld aan 'n motorkaping, dink aan kontant en transitoroewe. Daar's 20 ouens met outomatiese vuurwapens. Wat moet 'n polisman met 'n pistool staan en doen daar? Jy weet, so ja, en partymal eskaleer hierdie goed heeltemal buite beheer. En ongelukkig is die polisie aan die ontvangkant, want hulle is daar om die wet en orde van Suid-Afrika toe te pas binne ons landsgrense. Iemand moet dit doen. Jy praat nou van hinderlaag, want dit lyk my die mense wat erg beseer word of selfs doodgeskiet word was meestal wanneer daar spervuur was, nee, ja, Chris? Nee, dit is meestal. So dit is 'n groot probleem. En dit gebeur gewoonlik as 'n ou nou kyk na polisieongevalle, polisiemoorde op polismanne. Die meeste van hulle gebeur in twee situasies. Die een is die situasie van arrestasie waar hulle gaan om iemand te arresteer, hoogs gewelddadige kriminele, en dan tweedens
waar hulle agtervolg. Daar was nou net 'n transitoroof, selfs 'n plaasaanval of 'n ander soort roof en hulle agtervolg die verdagtes en dan ontstaan daar 'n skietery. En dan ook wil ek aansluit die hele issue van gangsterism in die bende geweld in die Wes-Kaap, maar ook hier in sekere gebiede van Johannesburg waar jy hierdie kruisvuur kry. En dit is dan ongelukkig waar ook onskuldige kinders en mense in die proses sterf. Maar wat moet die polisie nou doen? Die polisie is besig om hulle te verdedig deur 'n bende met 'n sterk vuurkrag. Maar ek wil ook 'n ander ding net noem. As ons vat dat daar 1,1 miljoen, is eintlik 'n bietjie meer, maar 1,1 miljoen arrestasies is vir ernstige misdaad. Dis nou moord, verkrachting, poging tot moord, roof, verswarend en so aan. Was daar vir die jaar van tevore was daar 1,2 miljoen arrestasies. En as jy nou gaan uitwerk hoeveel polismanne is by iPod aangekla of waar daar sake geopen is en ondersoek is deur iPod, dan sal jy sien dat dit 0,2% van daardie getal is. So dis min. So dis eintlik baie min. En dit wat nou gebeur het in die afgelope weke veral, dink ek is soos wat ons ook in ander misdade kry. Plaasaanvalle kry ons dit soms, ons kry dit met GBV, geweld teen vroue. Daar's 'n paar gevalle wat plaasvind en dan tel die media baie vinnig nog soortgelyke gevalle op en dit lyk of daar 'n toename is. Maar jy dan die geheel prentjie kyk, dan sit 'n ander storie. Ja, maar dis ook natuurlik die onskuld van iemand soos Nathaniel Julies, né? Nee? Ja, hoe beland iemand so iemand in 'n spervuur of hulle het nog nie eers uitsluiting oor die saak nie? Ja, ek weet dis 'n baie moeilike situasie en ek sal baie graag wil wag om eers al die feite op die tafel te hê. Maar jy weet in spervuur situasies, jy moet onthou die adrenalienpomp. Dis 'n ongelooflike hoë spanningsvolle situasie. Skote klap. Ouens kan nie kyk waantoe daai projektiel gaan nie. Baie keer skiet hy weg van 'n klip af. Die projektiel skram weg, gaan deur 'n ruit deur en 'n onskuldige persoon word geskiet. So ek dit is tensy daar regtig 'n uitlokking was dat die polisie direk geskiet het, sal mens graag net eers die omstandigheidsgetuienis baie duidelik wil sien om dan die finale te sê, kyk die polisie was 100% skuldig, weet soos Marikana, Andries Tetani, daar weet as jy nou ander gevalle vat, Janet Odendal wat sommer voor die polisiestasie geskiet is. Ja. Jy weet hierdie goeters gebeur en ons moet eers wag dat daai feite op die tafel lê voor ons 'n finale uitspraak maak oor dit. Ons gaan net gou 'n vinnige draai in die winkels maak, bly asseblief ingeskakel.